Goed. Almal van julle het seker gehoor van ons projek Al die pad van Bloem, All the Way from Bloem, en baie mense is baie geïnteresseerd oor waaroor dit gaan. Waaroor dit gaan is, ek wil eintlik ons, ek en my vrou, Lizzie, Hallo. het daaraan gedink om 'n projek te loods waar ons al die mense in die groter Mangaung area kry, ongeag wat se taal jy praat en wat se ouderdom jy is en wat jou historiese agtergrond en of jou oupa Napoleon Bonaparte was of whatever, dit maak glad nie saak nie. As jy kan of 'n liedjie skryf of jy kan lekker sing of jy kan komponeer, dan wil ek hê mense moet saamsmelt om 'n goeie produk bymekaar te sit aan die einde van die dag, waarmee ons Bloemfontein en die groter Mangaung gedeelte se talent kan uitbeeld en dit kan daar buite sit. Ons wil eintlik hê mense moet daarvan hou om saam te werk. Die in ding deesdae is gemeenskapsprojekte en die in ding is saamwerk, collaboration, soos hulle sê in die Engelse. Ek wil graag hê almal wat nou nie verstaan het wat ek sê nie, not everyone can speak Afrikaans. So what I'm trying to do now in my very limited Bloemfontein English is to tell you that underneath this video there will be an entry form. There will be a rules and regulations section, which is very important. Please read it, please go through it, and then in that way you'll be able to know exactly what to do to enter. Oorspronklik was die sluitingsdatum die 31ste Januarie, wat aan die einde van die maand is. Maar daar het soveel navraag gekom oor mense wat nog besig is met hulle opnames, dat ons besluit het om die datum aan te skuif tot die 28ste Februarie. So jy het nog so 'n bietjie meer as 6 weke tyd om in te skryf vir die projek. Ons soek asseblief elke song op 'n hardkopie, op 'n CD. In 'n pakkie met jou R50 In jou in jou inskrywingsvorm. Inskrywingsvorm en ons soek dit by die Volksblad se hoofkantoor in Nelson Mandela. Ja. Yes. Ja. Jy moet net jou envelope vat met jou CD en jou inskrywingsvorm met jou R50 admin fooi en gooi dit in die boks by 79 Nelson Mandela Rylaan. Dis die Volksblad se hoofkantore, sommer daar by die ontvangs. Dis dit. As jy wil inskryf, gooi. Ons is opgewonde oor nuwe musiek, so asseblief, dit moet iets wees wat jy nog nie op 'n CD gedruk het en vir R100 'n eksemplaar verkoop het nie. Dit moet iets nuuts wees. Of dit kan stokoud wees, maar dit mag nog nie die lig gesien het op 'n harde kopie of op radiostasie of enige van daai platforms, sodat mense nie die CD koop en sê, "Maar ek het al daai een gehoor, ek het al daai een gehoor." Ons weet daar's mense in Bloemfontein wat wonderlike goed het om vir ons te gee. 28 Februarie is die nuwe sluitingsdatum. Asseblief verhoor julle. Ek moet vir 'n paar ouens ook liedjies skryf, so dis die hele idee. Ons wil graag hê mense moet collaborate, mense moet saamwerk. So daar is nie 'n kompetisie nie. Jy gaan nie 'n geldjie wen alleen en dan moet jy dit nou deel met die mense en sulke goed. Dit werk nie so nie. Niemand wen geld nie. Ons word almal deel van 'n groot show wat klaar ingesluit is by die Vrystaat Kunstefees 2018 danksy Ricardo Peach. Baie dankie weer eens. Ek praat nou baie net. Ja, wat jy wel kan wen in hierdie projek is Ja. mense wat ingesluit gaan word in die projek staan 'n kans om 'n musiekvideo te wen wat deur Palm Photography geborg is. Dit is nogal iets groots om na uit te sien. Jy gaan natuurlik jou eie storyboard moet doen waarmee ons jou gaan help as jy dit nie kan doen nie. So dis 'n nice eindresultaat. Lissietjie, wat gebeur nog? Ons kom met groot opgewondenheid met julle deel dat die Bloemfontein se kinderkoor ingestem het om ook deel te wees van die projek. All the Way from Doom gaan saam met hulle 'n show doen op die Kunstefees tydens die Vrystaat Kunstefees 2018 en hulle gaan deel wees van ons show. So kyk asseblief uit vir details van dit. En daar's Girls van Texas wat O ook daar ja, sit. en daar's Girls van 'n groep van Texas wat ook deel gaan wees. So hierdie gaan regtig 'n interessante show raak. Lekker. Sien julle daar.